Goeiedag elkeen, dit is Heinrich Bester van die Interkerk Evangelisatie Woordskool en ons is hier om die liggaam van Christus, die kerk, dan nou ook so te help met insa rondom Godse woord, maar ook so rondom wanneer ons miskien dinge aanpak en soos bijvoorbeeld met uitreikings. Nou, ek gaan u so met u 'n bietjie kom deel, wanneer ons kyk na uitreikings, wanneer ons uitreik buitekant toe, vanuit die gemeente, as 'n groep, dan is daar 'n paar dinge wat 'n mens ook in konsiderasie moet neem. En ons gaan oor dinge gesels wat saak maak. Daar is nie iets soos 'n crash course by die Here nie. Wat belangrik is vir een vir my is dat ons oor dinge kan gesels. En gesprekvoering is baie belangrik. En wanneer 'n mens uitreikings doen, dan moet ons besef dat dit gaan oor dat God ken die mens daar buite se pyn en se hartseer en se omstandighede ver beter as wat u en ek dinge net kan kwytraak. Ek kan u verseker daarvan dat ons almal het al daar die fout gemaak dat ons dinge opsom vanuit onsself. En wanneer ons net eerlik genoeg is, dan sal ons tog maar vind dat hierdie opsommings wat ons gemaak het oor ander mense was maar net verkeerd gewees. En ongelukkig is dit so dat baie is nou maar net te trots daaraan om te sê dat hulle 'n fout begaan om iemand anders so verkeerd op te som. Maar om uitreikings te doen, dan moet ons begin by die hart van die Vader, en die hart van die Vader is in sy woord. So kom ons kyk gou-gou na die volgende rondom dit. Vir inleiding wil ek hierdie skrifgedeeltes lees uit Eksodus 3 vers 7 uit wat sê, en die Here sê, ek het duidelik gesien die ellende van my volk wat in Egipte is. Om net daarby stil te staan, dan sien ons dat God proklameer self iets waarmee hy intiem daarmee is. En die skrif sê hy het duidelik gesien. Nou, wanneer mens na die Hebreeuwse terme gaan kyk daar, dan is dit soos as jy dit moet spel, is dit R-A-A-H. Daai woordjie daar beteken dat God het daai die voorkoms bewus van geword. Hy het dit duidelik gesien. Die voorkoms wat nou plaasvind by sy kinders. En die skrif sê die ellende. Onnie praat die Hebreeus van die ellende daar. Met ander woorde, dit gaan oor die oppressies. Dit gaan oor die armoede, dit gaan oor die emosionele stryd en pyn en lyding en hartseer wat sy volk dan nou deurmaak. En die skrif sê, my volk wat in Egipte is en ek het hulle jammer geklagte oor hulle drywers gehoor, ek ken hulle smarte. So God maak het baie duidelik dat hy is bewus van sy volk. Hy is bewus van die mens, hy is bewus van u en my as 'n Nuwe Testamentiese kerk, hy is bewus van die mensdom, sy pyn en lyding wat hulle dra, en dit is die kwessie wat u en ek moet kan verstaan, is dat Christus is nou in ons, ons ken die Nuwe Testamentiese bedeling rondom die inwoning van die Heilige Gees, en ons weet ook, soos ek maar altyd by die klasse noem, daar in Johannes 14, 15 en 16 kan u gaan lees, maar ook Galasiërs 4:6, dat die Vader het sy Seun sy Gees in ons harte uitgestort. Met ander woorde, Christus in ons, soos wat Paulus ook proklameer, en Christus in ons ken die persoon met wie ons by die uitreik kan deel, wanneer die Here ons lei deur sy Gees. Dit is baie belangrik. As ons uitreikings doen, moet jy gelei word deur die Gees, en nie deur jouself nie, want Christus in ons ken die ellende
wat binnen in die volgende persoon se sielsarea is, maar ook wat hulle ervaar in die fysiese, daar waar ek en u geen kennis van dra nie. Dan vers 8 sê vir ons hier die volgende: Daarom het ek neergedaal om hulle uit die hand van die Egiptenaars te verlos en hulle te laat optrek uit daardie land na die goeie en wye land, na een land wat oorloop van melk en honing, na die plek van die Kanaaniete en die Hittiete en die Amoriete en die Ferisiete en die Hewiete en die Jebusiete. So die Here wys daaruit dat hy het hierdie geroep, hartsgeroep gehoor van die volk, en wat hy dan doen is, uit hierdie groeperings van mense, dit is hulle wat slavernij veroorsaak, of dit wat slavernij veroorsaak, wat die skrif uitbeeld daar, het verlossing daarin gebring, en dit is wat ek en u moet verstaan, is dat God wil deur sy gees verlossing gee, daar waar ek en jy dan nou saam gaan uitreik in area. Onthou, twee of drie in sy naam vergader, daar is hy. En of u twee mense is wat saam uitreiking doen, moet ons een in die gees wees rondom die dinge wat ons gaan doen. En hier wil ek nog 'n skrifgedeelte lees vir u. So ons sien in die Ou Testament hoe God kyk na die situasie. Maar in die Nuwe Testament sien ons ook dat die Here Jesus Christus maak vir ons iets bekend daar wat ook baie belangrik is in die Nuwe Testamentiese area. Wat hy vir ons verduidelik in Lukas 4, lees ons sommer daar in vers 18, wat hy sê die Gees van die Here is op my. Christus het vir ons 'n voorbeeld gebring. Ons weet dit wanneer ons gaan lees in die Nuwe Testament. Christus het die voorbeeld vir ons gebring. Maar nie net dit nie. Die gesprekvoeringe wat Christus dan nou ook so met sy disippels deel en met my en jou deel, dis dinge wat ek en u ons moet agslaan wat vir ons gesê word, want Christus maak dit nou bekend hier wat hy vir ons sê, sodat die Gees van die Here is op my. En dan sê hy, omdat hy my gesalf het om 'n evangelie aan die armes te bring. Hier is 'n baie belangrike gesprek hier rondom die evangelie wat Christus nou gaan bring, maar hy maak dit baie bekend eerstens dat hy gesalf is. Nou ons sien daar so die woordjie salf, daar is greel wat die Grieks van praat, of kreel wat die Grieks van praat, en ons sien dit daar, dit is om soos olie te wryf tot 'n diens, is soos 'n slypsteen. Jy gaan nie net die mes skerp maak op 'n slypsteen nie. Ek kom nou, toe ek nog so 'n jong man was, of 'n jong kind althans was, toe my oorlede oupa het so tipe van 'n shed, soos hulle in Engels sê, gehad, en dan het hy daar, het hy hierdie slypstene gehad van verskillende groottes, maar hy het 'n oliekan gehad, en daai oliekan het hy gedruk, dan spuit die olie oor die steen, en dan kon daardie mes geslyp word tot die skerpte verlang. En hierdie skrifgedeelte is so uniek, dat het vir ons uitbeeld dat Christus het, die Gees van die Here is op hom, omdat hy gesalf was. Hy was, by wyse van spreke, soos wat die Grieks uitbeeld, geolie tot diens. Dis presies dieselfde vir een my, wat ons moet besef, in die roeping waartoe die Here ons geroep het. My vriend, luister, die Here maak het vir ons duidelik in 1 Johannes hoofstuk 2 vers 20 en 27, ook dinge wat ek by die klasse herhaal, is dat ons het die salwing van die Heilige Gees en ons weet alles. So die salwing van die Heilige Gees is dit wat ek en jy alreeds in ons sielsdimensie mee een geword het, is net ons nou kan ontwikkel deur hierdie verhouding met die Here, sodat ons dit wat aan ons gegee is, soos Christus, die skrif sê daar, omdat hy my gesalf het om die evangelie in die armes te bring, die armes hier is aan die wat arm fisies is, maar ook die wat geestelik arm is. En dis wat ons moet onthou, in die buiteveld kry ons mense wat fisies arm is, en jy kry mense wat geestelik arm is. Jy kry mense wat geestelik ryk is,
maar fisies is hulle arm. En ons is veronderstel om in die weegskaal te balanseer daar, sodat die salwing van die Here die werk daar kan doen en nie ek en jy nie. Ons is net die instrument, maar die Heilige Gees in ons, die salwing, moet die werk kan doen vanuit u en vanuit my. Al sien ons nie onmiddellik in verandering nie, dit is God se werk daai. Ek en jy het nie nodig om daaroor te bekommer te wees, wanneer ons gaan uitreik nie, ons gaan net oor gesels oor dinge, is noodsaaklik dat een ek moet notisie neem, dat ons onder die leiding van die Heilige Gees dinge doen en dinge sê. En Christus sê so, hy het my gestuur om die wat verbryseld van hart is te genees. Weer eens hier, is dat God het die Seun gestuur. En dit is wat een ek moet besef hier, die gestuur beteken dat daar is 'n spesifieke opdrag, en die spesifieke opdrag is tot 'n groepering mense, en die skrif verduidelik het hier, dit is hier tot die wat verbryseld van hart is, met ander woorde, wat 'n stikkende, innerlike sielsaar het, wat het ook al mag wees, wat daardie siel en daardie elende emosioneel geploeg het, moet ek en jy die intimiteit van die Heilige Gees so deelagtig word, dat die salwing wat in ons is, daardie persoon kan bereik en genesing bevorder. En die skrif sê vir ons hier in vers 19, dat om aan die gevangenes vrylating te verkondig, weer eens, mense wat vasgevang is in een of ander iets, want daar buiten gaan ons te doen het met mense wat vasgevang is in pornografie, mense wat vasgevang is in steel, mense wat vasgevang is in leens wat hulle vertel, allerhande type dinge wat onder die son is, wat ook in die skrif staan, wat mense in vasgevang is, en selfs die wat in die gevangenis sit as gevolg van dinge wat hulle gedoen het, fisies. Maar die skrif sê te verkondig en aan die blindes herstel van gesig om die wat gebroken is in vrylating weg te stuur om die aangename jaar van die Here aan te kondig. Jy sien, dis grootliks deel van alles wat by 'n uitreiking moet kan plaasvind. Die herstel wat ons veronderstel is om te bring deur die salwing van die Heilige Gees wat in ons is, waar deur die Heilige Gees ons lei tot die persoon, maar die belangrik ook is om die aangename jaar van die Here te verkondig, wat beteken dat ons sal moet by die plek ook kan uitkom om met daai siel te deel oor die twee weë wat daar is, naamlik die hemel en die hel, die lewe hierna. So hierdie is 'n baie belangrike so vir inleiding sien ons dan hoe noodsaaklik dit vir my en vir jou is om te gaan kyk waarvoor Christus gekom het en nou wat ons in uitreiking dan nou ook so moet doen. Nou, onthou nou, met wie deel ons daar buite? Met wie deel ek en jy daar buite? Eerstens moet ons onthou, ons deel daar buite met selfs God se volk. Daar's kinders van die Here met wie jy deel daar buite. Maar ook so deel ons daar buite met rou sondaars. Of ons deel met mense wat soos die Engels sê, gebackslide het, wat teruggeval het in sonde, wat selfs miskien die woord beter as een herken, en dit is hoekom het nodig is, dat die salwing die werk moet doen, en nie u en ek nie. En, een ding moet ons besef ook so, is dat ons hier, moet nie dink ons gaan mense leer, wat nie bereid is om te leer nie. Wat bereid is in my en my en jou hart moet wees, is om te gaan vervul wat die Here van ons verlang, daai bereidheid. En die Here sal dan self daardie persoon met sy gees nader trek om te luister wat is daar wat geleer moet word vanuit jou, wat 'n mens is, wat 'n vervoermiddel is vir die gees van God, om daar buite die verskil te maak. So kom ons slaan ag hier, is dat ons moet in hierdie dinge, moet ons kan optree, onder die wysheid van die Here. Nou die volgende ding is, wat Jakobus vir ons verduidelik, daar in 2 vers 26 wil ek vir u dit gou lees. Hy sê, want
soos die liggaam sonder gees dood is, so is ook die geloof sonder die werke dood. Besef as u as 'n span uitgaan en in baie groepe wat ek hierdie lesings aanbied en vir u wat nou hierna dalk gaan luister of u as 'n groep daarna gaan luister, besef die erns in hierdie eerste deel wat ek met u kom deel, want die skrif sê, want soos die liggaam sonder gees dood is, 1 Tessalonisense 5:23 verduidelik vir ons, dat ons bestaan uit gees en siel. Nou, daai eerste gedeelte, gees en siel, is dit wat nooit ooit sal sterf nie. Dit sal leef. En ons bestaan dan ook uit liggaam, is die derde wat die skrif vertel. Die liggaam, die vlees en bloed, waaruit jy al reeds 60% water bestaan, dit gaan afsterf tot niet gaan. Maar jou gees en siel, daai twee sal voortleef tot in alle ewigheid. En het gaan uit hierdie bestende, hierdie waar ons vandag in is, gaan ons uit en ons gaan voortleef in hiernamaals waartoe ons hier op aarde ons lewe geleef het. En ons moet het besef, dat binne in die gees en die sielste mense en die sielste mense leef al ons denkpatrone, ons emosies en al die dinge wat ons in ons gemoed ronddra en die gees hou alles lewend. Maar die skrif sê, net soos wat die liggaam sonder die gees dood is, so as jy die gees en die siel gaan onttrek uit die liggaam, dan val die liggaam plat, dit lê daar, dit word begrawe, dit is 6 voet onder die grond. Die skrif verduidelik vir ons, net so, met ander woorde, op dieselfde manier, net so, op dieselfde manier, die geloof sonder werke dood is. En hier kry ons daai woordjie pistis, geloof, wat die Grieks van praat, en onder die een verklaring van pistis praat het van ons godsdienst. Jou geloof, die godsdienst, nie die vaste vertroue nie, die geloof, die godsdienst. Die godsdienst sonder die werke, met ander woorde, wanneer jy moet doen wat God verlang, en jy doen dit nie, die godsdienst, dan sê sonder die werke dood is. Weer eens, wanneer ons daar buite gaan, moet ons besef, dit gaan alles hieroor, dat ons moet in die geloof, in die godsdienst, moet ons kan optree in werke, met ander woorde, dit wat God van u en my verlang, want as ons dit nie doen nie, is die godsdienst sonder die werke dood, en daai woordjie dood daar, spesifiek daar, is nekros, wat die Grieks van praat daar, is leweloos, leweloos tot lewegewende invloed. Met ander woorde, jy is soos 'n dooie mens. Jy loop maar hier rond, maar jy is soos 'n dooie lijk geestelik. Niks gaan in nie en niks gaan uit nie. Jy leef maar net hier op aarde. En ek kan nie verseker dat die lewe is meer, ver meer, as net slaap en eet en slaap en eet en werk. Nee, God het my en jou geroep om 'n verskil daar buite te gaan maak. Ek en jy het nodig om by hierdie plek uit te kom, en dan sluit ek af met hierdie eerste gedeelte van uitreik, wat ons net moet besef as 'n inleiding met hierdie skrifgedeelte, Johannes 20:21, wat vir ons die volgende sê, Jesus sê toe weer vir hulle, vrede vir julle, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Weer hierin is 'n groot les vir u as 'n uitreikspan, om te besef, dat Jesus sê hierso, die eerste wat hy melding maak aan die groep, sê vir hulle, vrede vir julle. Weer, ek noem het baie by die klasse, vrede is daai Griekse woordjie uitreikings, en uitreikings beteken, dat al die werkende dele by mekaar kan kom, so dat alles kan uitwerk. En God wil hê dat u en ek moet besef met 'n uitreik, het ons nodig as 'n span om die vrede van die Here Jesus Christus, met ander woorde, die al die werkende dele het u en ek so nodig nou, dat alles moet uitwerk volgens die wil van die Vader by die uitreiking. En Jesus sê, soos die Vader my gestuur het, hy maak die voorbeeld
van hy was ook gestuur, die Vader het hom gestuur, tot die uitreik van sy lewe, die roep op sy lewe, en dan sê, stuur ek ook julle. Is het nie wonderlik daar nie, om uit te kan leef, nou, dit wat Christus in ons harte gegee het, deur die salwing,